Ons besig met Johannes 6 en vanmôre maak ons klaar met Johannes 6. Johannes 6. Johannes 6. Ek het hierdie week so 'n paar Nuwe Testamentiese teoloë se werke bietjie geluister na en gelees. En dit is my amazing hoe ouens wat nie meer glo in die woord nie, kom na die woord toe en sê maar daar's soveel variasies in die Bybel en daar's soveel veranderlinge in die tekste. Jy weet natuurlik dat net die Griekse tekste het ons plus minus 5600 manuskripte wat ongelooflik is vir enige manuskrip van die ou tyd. Ek meen die beste wat daarby kom is omtrent 6 manuskripte wat ons het. As ons dink aan die een van die keisers, keiser Caesar of een van hierdie ouens of wat in daai tyd geleef het, dan het ons maar baie min van hulle geskrifte. Maar net in die Grieks het ons so 5600, 5700 geskrifte van die Nuwe Testament. En meer as dit het ons in Latyn en die ander tale plus minus 10,000 plus geskrifte. So is 'n ongelooflike ryk. Nou, is daar vir variasies in die teks, beteken is daar verandering in die tekste? Ja, daar is. Maar is amazing dat baie van die ouens sê ja, daar's te veel. 99% van hierdie variasies wat daar is, want daar's omtrent 400,000 variasies. Die hoeveelheid woorde in die Nuwe Testament is so 170,000. 400,000 variasies en onmiddellik sê liberale teoloog, dit wys ons kan dit nie vertrou nie. Maar die interessante is dat die 99% van daai variasies het te maak met goed soos, as ons in Engels sê an apple of a apple. Dit is presies dieselfde. Om die waarheid te sê in die Grieks, kan ek 'n sekere sin vir jou skrywe en daai sin kan ek 18 verskillende maniere in die Grieks skryf en dit beteken presies dieselfde. Nou dis die variasies waarvan hulle praat. En dan kyk jy en as jy na al hierdie goed gekyk en dan besef jy hoe ongelooflik betroubaar is die woord, dit wat voor ons is. En ons kan dit gebruik en ons kan daar lees en weet dat God vanmôre met ons praat. En ek wil jy moet dit weet. Dis God se woord vanmôre wat met elkeen van ons wil praat en dat ons sal luister na sy woord. Kom ons buig ons hoofde voordat ons lees. Dankie Here vir u wonderlike liefde. Dis vir ons so wonderlik om die woord te kan oopmaak. En ons weet Here dat hierdie woorde is u woorde tot ons. Hoe ongelooflik Here dat hierdie woord nog steeds staande bly deur al die felle aanvalle en kritiek van die wêreld daar buite. Ja Here, geen godsdienstige tekste word so aangeval as juis dit van die Christelike geloof nie. En dit laat ons besef ook Here dat die aanval is van die Satan se kant af is net rondom die waarheid, u woord en niks anders nie. Dankie Here dat ons hierdie woord vanmôre in ons eie taal het. Dankie vir verskillende vertalings wat ons gaan verryk, wat ons gaan versterk. En Here praat met ons deur die woord. O Here, ons het met 'n afwagting gekom om u stem te hoor en ons wil u uitstap as vernuwe, as verander. En dat ons hierdie wêreld sal ingaan en vir mense Jesus Christus sal wys. Ons bid dit in die naam. Amen. Johannes 6 van vers 60 af. En baie van sy disippels het gesê toe hulle dit hoor, hierdie woord is hard. Wie kan daarna luister? En Jesus het in homself geweet dat sy disippels hieroor murmureer. En hy sê vir hulle, is dit julle tot 'n aanstoot? Hoe kan dan, as julle die seun van die mens daarheen sien opvaar waar hy tevore was? Dit is die gees wat lewend maak, die vlees is van geen nut nie. Die woorde wat ek tot julle spreek is gees en is lewe. Maar daar is sommige van julle wat nie glo nie, want Jesus het van die begin af geweet wie hulle was wat nie glo nie
en wie hy was wat hom sou verraai. En hy sê, om hierdie rede, het ek vir julle gesê dat niemand na my toe kan kom, as dit hom nie deur my Vader gegee is nie. Hier hoor die baie van die disippels teruggaan en nie meer saam met hom gewandel nie. Toe sê Jesus vir die 12, wil julle nie ook weggaan nie? Simon Petrus antwoord hom, Here, na wie toe sal ons gaan? U die woorde van die ewige lewe. En ons het geglo en erken dat u die Christus is, die Seun van die lewende God. Jesus antwoord hulle, het ek nie vir julle 12 uitgekies nie, en een van julle is 'n duiwel. En hy bedoel Judas Iskariot, die seun van Simon, want hy sou hom verraai, hy wat een van die 12 was. Net tot sover. Die mense luister na Jesus. In die afgelope gesprek wat hy met hulle gehad het, was 'n gesprek oor die hele ding van dat hulle moet hom eet. Dat hulle moet deel van hom kry. Dat as hulle nie vir hom eet en van hom drink nie, as hulle nie deel van hom het nie, as hulle nie vir hom lewe en al luister na sy woorde nie, gaan hulle nooit die ewige lewe hê nie. Gaan hulle nooit saam met hom kan wandel nie. En nadat hy dit alles gesê het, met duidelik dat hy van die begin af vir hulle duidelik laat verstaan het, dat dit waaroor hy praat, is nie die fisiese nie. Hy gaan dit weer bevestig in hierdie vers. Hy is nie besig met hulle te praat oor 'n fisiese nie, dat hulle sy vleis moet eet en dat hulle sy bloed moet drink nie. Maar dat in hulle hele lewens moet hulle deel hê van hom. Hy moet in hulle wees. Soos wat kos, as jy dit geëet het, in jou is en dit jou voed, so moet Christus deel van jou hele lewe wees. Die verhouding met Christus is nie 'n Sondagverhouding. Is nie 'n verhouding waar ek Sondag gou in die kerk en kom, gou my Bybel oopmaak, gou hoor wat sê die ouer daar voor staan en dan stap ek huis toe. Dis ook nie 'n daaglikse stilte tyd waar ek die Bybel lees en sê, dis wonderlik en alles, maar dit raak nie deel van my nie. Dit verander my lewe. En dit is wat deur die Ou Testament die mense gekenmerk het, deur die Bybel is mense wat alles gehoor het, maar nooit hulle lewens verander het nie. En dan as Jesus met hulle praat hieroor, kom hulle by vers 60 en hulle sê, en toe baie van die disippels, nou disippels, die Griekse woord vir disipel is 'n volgeling. Dit gaan nie oor die apostels nie, dit gaan oor al die volgelinge. En daar was massiewe klomp volgelinge. Op hierdie stadium, baie mense het hom gevolg. Hulle was mal oor hierdie nuwe profeet, hierdie nuwe persoon. En hy het soveel wonderwerke gedoen, en hy het tekens gedoen, en hy het brood vermeerder. Dis 'n amazing persoon. En so het baie van hulle het hom gevolg. Hulle was die volgeling. En dan sê hulle, terwyl hulle nou hom gevolg het, en hulle hoor sy woorde, dan die reaksie op sy woorde is, hierdie woorde is hard. Ek weet nie hoeveel keer in my lewe het ek al dit gehoor nie, miskien nie ook. Die kind van die Here vertel vir ander mense oor die evangelie van Jesus Christus, en ergens in hulle lewens kom 'n plek waar mense vir jou sê, dit is al baie hard. As jy vir persone sê, dit is wat die Here sê, dan kom hulle by daai punt uit waar hulle sê, joh, dit is hard. Dit is 'n bietjie hard. Dit wat jy nou sê, jy moet nou 'n bietjie probeer dit om dit ligter te maak. In my bediening het ek al baie keer ons gehad, kerklas hier, dan kom hulle na my toe en sê, kyk, jy het nie net 'n bietjie sagter gestel het. Ek meen, regtig. Kom, wees net 'n bietjie sagter. Baie sagter, nee. En baie mense kom verder en hulle sê vir jou, wie wat, vat net 'n tyd lank. Moenie hierdie goed is wat so erg is vir mense dadelik sê nie. Vat 'n tyd. En as die ongelooflik is, dat dieselfde is wat hulle hier vir Jesus kom sê is, Here, hierdie goed is erg. Hierdie goed is am te erg om na te luister. En ek wil vir jou wys deur die hele gedeelte ook, dat jy duidelik sal sien, dit het nie te maak gehad met die woorde wat te hard was, nie te maak met die harte wat te hard was. En die rede hoekom mense nie sy woorde aanvaar nie, was daar was 'n ander probleem in hulle lewens. En jy kan vir 'n persoon wat se tyd van sy lewe die waarheid begin deel. Dit maak nie baat se tyd nie.
Het maak nie saak of jy 'n jaar lank met 'n persoon 'n vriende is of 10 jaar lank met 'n persoon is nie. Die realiteit is die oomblik as jy die waarheid van die evangelie met daai persoon gaan deel soos wat die woord dit sê, wat gaan gebeur? As sy hart nie sag is nie, sal hy jou verlaat. Jy sien, ons lewe vandag in 'n tyd waar mense die idee het dat hulle kan oordeel oor dit wat God sê. Mense kan vandag by die punt kom waar hulle sê, ek het die reg om te sê, ek wat die pot is, kan vir die pottebakker sê, wat is reg en wat is verkeerd. En daarom kom hulle met 'n kritiese oog na die Bybel toe en sê, wel, dit aanvaar ek en dit aanvaar ek nie in die Bybel. En baie teoloë kom by mekaar en dan vat hulle die Bybel en trek dit uit mekaar uit. En ek moet sê, een van hierdie tyd, so 'n klompie jare terug, was daar 'n paar teoloë wat by mekaar gekom het, die Bybel uit mekaar uitgetrek het, en later aan met een vers oorgebly, wat regtig waar Jesus geskryf het. Want jy sien, die res pas nie lekker. Want ons, die potte, wil vir die pottebakker sê, wat is reg en wat is verkeerd, en wat is aanvaarbaar. En wat mag hy vir ons sê, en wat mag hy nie vir ons sê. Kan jy dit dink? Hier is 'n klein potjie wat ek gemaak het, 'n teepotjie. En die teepotjie wat ek gemaak het, toe ek klaar om gemaak het, kyk jy na my en sê vir my slurpie is te lank. En hierdie bakarmpie van my hier agter, ek like dit nie. Kon jy nie meer bietjie reguit gemaak? Wat jy sal vir hom sê? Wel, 10 keer sal die potjie preek, want jy sal skrik dat hy met jou wil praat. Maar dit is wat ons vandag, ons het die idee, ons is arrogant genoeg om met die lewende God in 'n gesprek te gaan oor wat van sy woord is vir ons reg en wat van sy woord is nie vir ons reg nie. En dis die probleem met hierdie mense. Hulle luister na Jesus en hulle sê, hierdie is te hard. Kyk so baie keer na die Ou Testament en mense lees die Ou Testament en sê, God van die Ou Testament is daarom tevrede. Ek hou nie van die God van die Ou Testament. Dan kom ons in die Nuwe Testament en dan wonder ek of mense lekker die Nuwe Testament lees. Want die Nuwe Testament eindig in Openbaring van Jesus Christus wat kom en sy sekel insit om die land af te oes. Want die wêreld is gereed. En dan vir 360 kilometer vloei die bloed, so hoog soos die toom van 'n perd. Klink dit vir jou beter as die Ou Testament? Maar ons is besig met 'n lewende God wat sê, ek wil jou waarsku, dis wat gaan gebeur. En as jy sal aanhou om jou hart te hou, gaan jy eers besef, jy gaan nou te maak hê met my as ek eendag kom om te oordeel. Wat se kant gaan jy staan? God praat met Jesegiel in Jesegiel 3. Ek wil hê jy moet die Bybels daarby oopmaak. Dit is 'n ongelooflike gedeelte. Ons kry Jesaja, Jeremia, klaagliedere en dan Jesegiel. Jesegiel. As jy by Psalms is, dan moet jy nog baie regs blaai. Jesegiel. Jesegiel 3. Ek wil jou sê, hierdie is een van daai roepings van 'n profeet wat jy nie graag wil hê as 'n predikant nie. Ek weet van die Here het my geroep met hierdie gedeelte. En dit is 'n ongelooflike gedeelte om wat God vir jou laat verstaan iets rondom sy woord. En dat jy dit moet weet. En as jy kind van die Here is, moet jy weet, jy as profeet in hierdie wêreld moet iets verstaan wat God vir jou wil sê vir die wêreld waarin jy gaan om die evangelie van Jesus Christus gaan uitdra. So Jesegiel is net so van toepassing op jou lewe. Kom ons kyk daarna. Jesegiel 3 vers 7. Natuurlik vers 6 sê hy gaan hom stuur na 'n volk wat hom kan verstaan, nie na 'n volk wat hom nie kan verstaan. Okay, so daar gaan nie 'n taalprobleem wees. Ek dink dit is baie keer baie lekkerder om na 'n plek toe te gaan wat 'n taalkwessie het.
Ek meen as jy Afrikaans praat en daai persone daarso praat Grieks, dan is daar 'n kans dat hulle beter jou sal verstaan, dat hulle moet beter luister. Daar's 'n betere kans, maar as jy praat met die mense wat jou eie taal is, dan het die Here die volgende vir jou, vers 7. Maar die huis van Israel sal na jou nie wil luister nie, omdat hulle na my nie wil luister nie. Want die hele huis van Israel het 'n harde voorhoof en 'n ongevoelige hart. Kyk, ek maak jou aangesig hard, net soos hulle aangesig en jou voorhoof hard, net soos hulle voorhoof. Jou voorhoof maak ek hard soos 'n diamant, harder as 'n rots. Jy mag nie vir hulle bevrees of vir hulle verskrik wees nie, omdat hulle 'n weerstrewige huis is. Verder het hy vir my gesê, mensekind, neem al my woorde wat ek vir jou sal sê, in jou hart op, en hoor hulle met jou ore, en kom gaan na die ballinge, na die kinders van jou volk, en spreek met hulle, en sê vir hulle, so spreek die Here, of hulle al luister, of nie. Die belangrike ding is, al die woorde van die Here moet gespreek word, of die mense daarna luister, of nie daarna luister nie. Jou verantwoordelikheid is om al die woorde van die Here duidelik te spreek. Selfs daardie wat jy weet in 'n gesprek met 'n groep, hierdie gaan nie van gehou word nie, dan is dit juist dit waaroor jy moet praat. Want is die Heilige Gees wat vir jou bevestig, hierdie deel is iets wat van hierdie mense wat hier sit nie van hou nie. En dan praat jy daaroor. Hoekom? Want is God se woord. En dis wat hy vir Jesegiel sê, hy waarsku vir Jesegiel, voordat hy hom stuur, sê hy vir hulle gaan nie na jou luister nie. Nou dit is absolute amazing ding vir 'n predikant. Imagine dit. Hy gaan daar voor julle staan en hy gaan vir julle preek, en julle gaan net nie luister nie. En God sê dit vir my voordat ek begin. En gelukkig nie, dankie vir Here vir ouens wat luister. Maar vir Jesegiel, sit jouself in sy skoene. En die Here sê, alles wat ek vir jou sê, moet jy alles vir hulle gaan vertel. Maar Here, hulle wil nie luister nie. Maar ek wil hier met hulle vertel, alles wat ek vir jou sê, elke woord. Ek wonder baie keer by myself, hoe lyk dit in jou lewe? Kom jy by 'n punt en jy sê, Here, niemand luister nie. Sê, Here, wel het ek nie ergens in die Bybel vir jou gesê, die meeste van die mense gaan nie luister vir jou. Het ek dit nie gesê nie? Wat verstaan jy nie? Hier's 'n klomp mense in Johannes 6 en ons sien hoe baie van hulle volg vir Jesus. En Jesus toon vir ons aan dat die meeste van hulle se harte is kliphard. Kliphard. Die ongelooflike is dat die Bybel ook vir ons beloof in Jeremia 23 vers 29 sê hy, is my woord nie soos 'n vuur spreek die Here, en soos 'n hamer wat 'n rots vermorsel nie. Het jy al ooit gehoor rondom die woord van die Here dat dit so beskryf word? Dis vir my 'n raak beskrywing. Jy sien, as ons te maak het met mense wat se koppe kliphard is, wat se tipe woord het hulle nodig? Luister nou na. Jeremia 23 vers 29. Is my woord nie soos 'n vuur spreek die Here, en soos 'n hamer wat 'n rots vermorsel nie? Dis God se woord. So God se woord gaan 'n woord wees wat jou gaan wat? Gaan jou breek. En as dit jou nog nie gebreek het nie, is dit nie God se woord nie. Want God se woord, hoe meer dit met jou te maak het, en hoe meer jy stil raak met die woord van die Here, hoe meer breek dit jou. En hoe meer vermorsel dit al die dingetjies waar jy nog wil aanvashou. Is die woord van die Here besig om elke dag in jou lewe te vermorsel. Sodat die gebou wat gebou kan word, 'n gebou is wat gebou is op Jesus Christus. Want enigiets wat oor myself gaan, moet afgebreek word. En nou, wat doen die mense? Hulle murmureer. Jy kan wel hoor, hulle het al 'n paar keer gemurmureer in Jesus se preek. Onthou jy dit? Hy laas keer het ook gesê, onderlangs murmureer hulle. Jesus preek en hulle is nie gelukkig nie. Okay, dis die maklikste hoe ou kan agterkom,
dat iemand nie gelukkig is nie, hulle murmureer. Nou lyk my die Jode in hulle tradisie kon hulle maar murmureer. Hulle lyk my nie 'n respek gehad vir die ander persoon wat besig is om te praat nie. As hulle nie daarvan gehou het, het hulle Ons het natuurlik te veel respek vandag in die Weste. Ons murmureer sag. Ons raak net kwaad van binne. Dan gaan ons huis toe en praat met vroukie en kinders oor hoe ongelooflik ongelukkig ons is. Maar ons murmureer nie in die kerk nie, want dit is nie goeie maniere nie. Maar om hier uit te gaan en dan te murmureer is bietjie beter. Maar hierdie mense was openlik, was hulle ongelukkig oor dit wat Jesus gesê het. En Jesus het in homself geweet dat sy disippels hieroor murmureer. En hy sê vir hulle, is dit julle tot 'n aanstoot? Die Griekse woord skandalizo. Skande. Skande. Is dit 'n skande? Is dit vir julle 'n skande wat ek besig is om te praat? Jy sien, die probleem is nie met die doktrine nie. Die probleem is nie met dit wat Jesus Christus geleer het nie. Die probleem was, Jesus het iets aangespreek in hulle lewens waarvan hulle nie gehou het nie. En ons gaan daarby uitkom, want Jesus gaan dit herhaal. Wat die probleem is met die mense wat van Jesus na hom luister. Wat is hulle eindelike probleem met wat hy gesê het? Maar jy sien, in elkeen van ons lewens kom daar 'n plek waar God ons bring by 'n struikelblok in ons lewens, 'n skande in ons lewens. Iets wat vir ons, as ons dit hoor in die woord van die Here, sê ons, ek hou nie hiervan. Jy sien, baie van ons is redelike, oulike mense. Kom ons sê dit vir mekaar. Die meerderheid van ons is nie bad nie. Ons is decent mense. Meeste van ons vloek nie. Ons drink nie. Ons is nie homoseksueel. Ons slaap nie rond nie. En so kan ons deur 'n klomp sondes gaan en ons kan aan luister en baie keer as die predikant daar voor staan en hy preek hierdie goeders, dan sê jy, Johan sê dit van hulle. Hoop daai persoon is hier wat dit kan hoor. Hierdie mense wat so aangaan met hulle sonde deur die week. Ag nee man. Praat hierdie goeders. Dis verskriklike goeders hierdie. Sê dit klipbaar. En dan kom daar goeders waar die Here nou vir my persoonlik aanpraat. Iets wat ek nou nie van baie hou nie. Ek is vriende met 'n vriend of vriendin en ek weet, hierdie persoon is nie 'n kind van die Here nie en die Here weet rondom die verhouding en die goedes en dat ek baie keer maar stil bly. En die Here spreek my aan daaroor, dan hou ek nie daarvan. En as die ouer daar voor staan daaroor praat, dink ek by myself, dis nie gepas vir hierdie geleentheid. Praat oor die lelike sondes. Of daar's iemand, mense wat skinder. Ek weet nie waar iemand hier is nie. Jy skinder. En jy hou maar met skinder. En die oomblik as die ou sê jy daar voor staan, hey, julle moet ophou met skinder. Daar's maar erger sondes as skinder. Wie se lewe het al skade gedoen oor my ou skindertjie in hierdie week? Ek en my vriendin. Niemand weet nie. Ons praat nie verder nie. Net ek en sy, ek en hy. Nou is alles alright. Maar nou kom hy doen nie en hy mors 10 minute van sy preek oor skinder. Hy wil liewer te praat oor lelike sondes. Kan jy verstaan? Dis wat ons doen. Ons kom by sekere sondes en dan sê ons vir onsself, ja nee, dit is bad. En dan kom die Here en hy druk oor 'n ding oor my lewe. En wat gebeur? Nou is die vraag, wat gaan jy met daai ding doen? Gaan jy dit bely? Of gaan jy vashou daaraan? Want jy sien, die verskil tussen 'n volgeling van Jesus en iemand wat hom gaan verlaat, het te maak oor wat die ding is wat die Here aanspreek in jou lewe op hierdie stadium deur die Heilige Gees. En jy weet wat dit is? Is jy besig om daarmee te fight? En daarom sien daar baie mense in die kerk wat dalk deur verskriklike goedes wat ons sal sê, dis dan verskriklike sondes, deurgaan en besig is om 'n stryd daarteen te voer. Want die Here het hom oortuig dis verkeerd. Is hy besig om 'n pad saam met die Here te stap? Amen. Gaan daai persoon eendag hemel toe? Amen. Want hy is besig om 'n stryd daarteen te voer. Maar jy met jou sondetjies wat jy dink is nie so bad nie, is jy besig om 'n stryd daarteen te voer. So erg dat die Bybel sê dit moet 'n stryd wees tussen lewe en dood. Dis waarvan hy praat. Selfs daai kleinste ou dingetjie wat jy dink is nie so bad nie. Die Here sê jy moet so daarteen fight.
dat dit vir jou saak gaan tussen lewe en dood. Ek wil nie meer hierdie ding doen nie. Hierdie ding was 'n probleem in hulle lewens. En nou gaan Jesus vir hulle verder, vir hulle sê, net om weer vir hulle bewus te maak daarvan, dat hy nie besig is om te praat oor die fisiese nie. Hy is nie besig om te praat oor die fisiese brood en die fisiese bloed nie. Hy is nie besig om daaroor te praat nie. Luister hoe antwoord hy dit, vers 62. Hoe dan, as julle die seun van die mens daarheen sien opvaar waar hy tevore was? Wat sê Jesus vir hulle hier? As jy enige twyfel het dat dit nog oor die fisiese gaan, sê hy vir jou, ek gaan binnekort nie eers meer by julle wees nie. So as dit gaan oor die fisiese eet van my vleis en my bloed, julle mis dit. Ek gaan binnekort nie eers meer by julle wees. Dis die eerste. Die tweede is, hoe verskriklik gaan dit vir julle wees as dit wat ek verkondig is bevestig word deur God? Want die opstanding van Jesus Christus was 'n bevestiging gewees dat Jesus Christus gesterf het sonder enige sonde, want daarom het die Vader hom opgewek deur die krag van die Heilige Gees. Die bevestiging van sy regverdige lewe was die aanvaarding van God, van Jesus Christus, en hy wek hom op uit die dood uit. Die verdere aanvaarding van Jesus Christus vir wie hy is en wat hy kom doen het en dat hy God self is sy hemelvaart. En daarom sê hy vir hulle, hoe dan as julle die seun, as hierdie vir julle probleem is, hoe dan as julle die seun van die mens daarin sien opvaar waar hy tevore was, as hy erken word deur God dat wat hy gesê die waarheid is, wat dan? Wat gaan julle dan maak? Wat gaan julle met my woorde dan maak? Daardeur bevestig Jesus ook sy goddelikheid. Sy goddelikheid. Onthou jy die verhaal van Stefanus? Ek wil net vanaand dit doen. Stefanus verskyn voor die raad. Hy was natuurlik die eerste martelaar. Stefanus verskyn voor die raad en hy getuig van hulle oor hoe deur die geskiedenis die Israeliete die hele tyd hulle harte verhard het teenoor die profete van God wat hy gestuur het. Hulle die hele tyd hulle self verhard. En dan terwyl die ouens op hulle tande kners. Ek dink baie keer oor hierdie ding. Want ek dink by myself, as ek ouens sien op hulle tande kners, dan wonder ek of ek aan sal gaan met die preek, of ek sal sê, hoorie, kom ons eindig die preek net hier, ek sien is te veel. Maar Stefanus, toe hy sien dat hulle op hulle tande kners, sien hy die hemel oopgaan. In Handelinge 7, vers 55, maar hy was vol van die Heilige Gees en het die oë na die hemel gehou en die heerlikheid van God gesien en Jesus wat daar staan aan die regterhand van God. En hy sê, en hy het gesê, kyk, ek sien die hemele geopen en die seun van die mens aan die regterhand van God staan. Nou ek het dit in hierdie tyd week se blog ook geskrywe. Wat dit beteken om aan die regterhand van God te staan, van die Vader te staan, is dit beteken jy's mede-regeerder saam met hom. Die Jode het dit besef. Toe Stefanus dit sê, vers 57, maar hulle het met 'n groot stem geskree, hulle ore toegestop, weet nie hoe dit lyk nie, hulle ore toegestop en soos een man op hom aangestorm. Hoekom het hulle op hom aangestorm? Hulle het geweet, dit wat hy hier sê is, hy is besig om te sê dat Jesus Christus God self is. So vir Jesus om te sê, ek gaan daarheen waarvan ek kom, is vir hulle om te sê, die bevestiging van wie Jesus is gaan plaasvind, en nog steeds gaan julle nie aanvaar. Nog steeds gaan dit vir julle 'n skandaliet so wees, 'n skande wees, 'n aanstoot wees. Want die aanstoot is nie, is die woord die waarheid of is dit nie die waarheid nie. Die aanstoot is, julle hou nie van die woord nie. Hy gaan verder, vers 63, dit is die gees wat lewend maak. Die vlees is van geen nut nie. Kan jy dink, wat het hulle die hele tyd, hierdie ouens, waaroor is hulle besig om te dink die hele tyd? Hulle wil die hele tyd dit wat maak?
vlees eet. Jesus sê, as jy nie my liggaam eet nie, en jy nie van my bloed drink nie, kan jy die koninkryk van God nie sien. Wat wil hulle die hele tyd doen? Hulle wil die hele tyd hierdie ding verander na wat? Vlees toe. Jesus sê van die mense, dit gaan nie oor die vlees nie. Hierdie vlees gaan verlore gaan. Ek gaan 'n nuwe liggaam kry. Hierdie vlees gaan opgevreet word deur die wurms. Dis nie die vlees waarvan ek praat. Die gees is dit wat verander. Die gees is dit wat nuwe maak. Is dit nie wat Jesus vir Nikodemus sê, hierdie absolute geleerde van sy dag? Hy het so baie vrae. En Jesus kom na hom en vir hom vertel, wat is die eintlike probleem in sy lewe? En Jesus sê vir hom in Johannes 3 vers 6, wat uit die vlees gebore is vlees. En wat uit die gees gebore is gees. Waar moet die geboorte plaasvind? Dit kan nie uit die vleeslike wees nie. Dit kan nie wees dat jy probeer om eendag in die hemel te kom nie. Dit gaan nie werk nie. Die lewendmaking het te maak met dit wat plaasvind deur die werking van die Heilige Gees. Vers 63, dit is die Gees wat lewend maak, die vlees is van geen nut nie. Die woorde wat ek tot julle spreek is gees en is lewe. Hierdie woorde wat ek besig is om te spreek tot julle is gees en is lewe. Julle moet dit aanvaar, want dit gaan vir julle lewe gee. Dit te maak met die geestelike, met die belangrike. En dan vers 64, maar daar is sommige van julle wat nie glo nie. Want Jesus het van die begin af geweet wie hulle was wat nie glo nie. En wie hy was wat hom sou verraai. Ek gaan afsluit, 'n bietjie later, nie afsluit nie, maar ek gaan 'n bietjie later by hierdie punt uitkom. Dat Jesus die hele tyd in beheer was en dit presies geweet het wat aangaan. En die manier hoe hy dit hanteer het, dink ek leer baie vir die kerk en leer baie vir die gelowige oor hoe hanteer ek situasies met mense wat dalk vals is. En dan vers 66. Vers 65. En hy sê, om hierdie rede het ek vir julle gesê, dat niemand na my toe kan kom. Nou dis 'n herhaling wat Jesus die hele tyd vir hulle tot dusver gesê het in hoofstuk 6. Luister hierna. En hy sê, om hierdie rede het ek vir julle gesê, dat niemand na my toe kan kom, as dit hom nie deur die Vader gegee is nie. Dis baie belangrik. Dit is die, nadat Jesus dit gesê het, vind ons in vers 66, hieroor, waaroor? Hieroor. Waaroor? Hieroor wat Jesus nou net gesê het, hieroor. Hieroor. Dis wat die Grieks vir ons sê. Vers 65 wat Jesus daar sê, is die rede, vers 66, hieroor het baie van sy disippels teruggegaan en nie meer saam met hom gewandel nie. Waaroor? Omdat Jesus gesê het wat? Niemand kan na my toe kom as dit hom nie deur die Vader gegee is nie. Dit was hulle skandaliet so. Dit was hulle struikelblok gewees. Wat was hulle struikelblok? Hoekom het hulle begin om baie goedes te verander? En dit wat Jesus gepraat het. Want wat het hy vir hulle van die begin af gesê? As die Vader julle nie trek nie, kan julle nie kom nie. En hier herhaal Jesus dit. En dis op die ou ende toe Jesus dit weer herhaal, stap hulle weg. Niemand na my toe kan kom as dit hom nie deur die Vader gegee is nie. Ek wil vir jou sê, dit is nog steeds 'n skandaliet so vandag. Gaan toets dit. Gaan vertel vir mense dat daar net een manier is hoe jy by God kan uitkom, en is God se werk in jou lewe en niks met jou uit te maak. Gaan dit goed af? Het gaan nie goed af nie, want weet jy wat? Dieselfde mense wat 'n probleem daarmee gehad het wat die Jode was, is dieselfde mense wat vandag nog daar 'n probleem het. Ons dink by onsself dat ek dit op my eie kan regkry. Ek dink as ek 'n paar goedjies doen en 'n paar goedjies verander en ek probeer hard genoeg, dan is ek alright en God gaan my aanvaar want ek het regtig goed probeer. En jy sien, dit was die probleem met die Fariseërs gewees en dit was die probleem met die Jode gewees. Hulle het by hulle self gedink, ons is nie so sleg nie. Jy gaan dit verder sien. Hoofstuk 7, hoofstuk 8. Ons is nog nooit skuldig aan al hierdie goedes gewees nie. Ons is 'n goeie volk. Ons het 'n goeie geskiedenis. En God gaan daarom, sal hy ons definitief nie hel toe stuur.
Baie mense het dieselfde argument vandag nog. Ek is nie so sleg nie. Ek is nie 'n slegte persoon nie, Johan. Great stuff. Kom ek sê vir jou, daar gaan baie goeie mense in die hel eendag wees. Weet jy dit? Baie goeie mense in die hel eendag. Want jy sien, die kriteria vir die hemel en die hel het nie te maak met my beoordeling van wie goed en sleg is nie, maar met God se beoordeling. Van het hy jou regverdig verklaar of het hy jou nie? Want een sonde is skuldig met die ewige vuur. En daarom kom Jesus na hulle toe en hy sê vir hulle, weer eens, julle kan nie na my toe kom as die Vader julle nie stuur nie. Een van die kenmerke van die Vader wat jou stuur is dat jy gehoorsaam is aan die Seun se stem. Jy vra as jy gehoorsaam aan sy stem. Vat jy die woord van die Here en jy sê, Here, vanmôre praat jy met my goedes waarvan ek nie hou nie. Maar Here, ek het geen reg om te beoordeel wat vir my aanvaarbaar en nie aanvaarbaar is nie. U het dit gesê en ek beter verander. Is dit nie iemand wat lewendig gemaak is deur die Vader nie? Iemand wat na die woord van die Here kyk en sê, Here, ek gaan net doen wat U vir my sê. Al kos dit my hele lewe, ek gaan doen wat U vir my sê. Here, dit maak nie saak of wat mense van my sê, wat mense van hou nie, ek gaan die woord van die Here spreek tydig en ontydig. Wat sal ons sê van so 'n persoon? Wat moes plaasgevind het? Dat iemand nie meer, dit gaan nie meer oor homself nie, maar dit gaan oor God. Wat moes in hom sy lewe plaasgevind het? Hy moes weer gebore geword het vanuit die bokant uit. Vanuit die Heilige Gees moes hy weer gebore gewees het. Want hierdie dinge kan nie uit die mens uitkom. Die probleem is, die Here teken deur die Bybel vir ons een duidelike beeld van die mens voordat Christus jou nuut kom maak, is die mens is klip hard. Selfs die mooiste oom en tannie van 85 jaar oud, sonder Jesus Christus, is klip hard. Selfs jou ouma of jou oupa, wat die wonderlikste mense is, wat wonderlike dinge vir ander mense gedoen het, as hulle nie Christus Jesus in hulle lewens het nie, is hulle klip hard. En die oomblik as die evangelie gaan inspreek in daardie plek in hulle lewens wat hulle nie van hou nie, gaan hulle sê, bly stil, ek wil nie hieroor praat. En ongelukkig in ons tyd waarin ons lewe en in Suid-Afrika het dit baie te maak met verhoudings met ander mense, om mense lief te hê. Is 'n baie groot struikelblok in baie mense se lewens. En dan kom by daai punt waar ek moet vir mense van alle volkere lief wees. En ek kom by daai punt en ek sê, Here, ek is nie bereid nie. Laat ek vir jou sê, as jy nie bereid is nie, is jy nie 'n kind van die Here nie. Want die Gees wat kom lewend maak, is dieselfde Gees wat jou aankla en sê, jy kan nie aanhou met ander mense werk wat jy nie hanteer in liefde nie, en wat jy nie werklik waar lief is nie. En as jy aangekla word daaroor, luister jy. Die Here weet hoe jou huwelik lyk. Hoeveel keer vertel hy vir jou man, dis hoe jy jou vrou moet hanteer. Vrou, dis hoe jy jou man hanteer. Maar jy kom by daai punt en sê, ek gaan myself nie so verneder nie. Dis kliphard in jou lewe. En dis 'n teken van iemand wat nie 'n kind van die Here is nie. Dis nie 'n teken van iemand wat wederbaar is vanuit God uit. Ons kan nie kies. Ons kan nie kies waarvan ons hou en waarvan ons nie hou in die woord van God. Is daar 'n begeerte na God en na God se dinge? Want dit was die rede hoekom mense hom verlaat het. God se dinge was nie hulle prioriteit nie. Daarom het hulle na die woord toe gekom en geluister, solank as hulle daarvan gehou het.
dit wat moet plaasvind kom van die Vader af. In Esegiel word dit al reeds vir ons gesê, Esegiel 11 vers 19. En ek sal hulle een hart gee, en 'n nuwe gees in julle binneste gee. En ek sal 'n hart van klip uit hulle vlees verwyder. Die eerste hartoortplanting is in Esegiel, nie in die Chris Barnard Hospitaal. Okay? Die eerste hartoortplanting is hier in Esegiel. Die Here sê, hoor hierso, ek moet julle harte, klipharde harte, moet ek verwyder, en ek moet vir julle 'n hart van vlees gee. God is die een, nie Chris Barnard nie. Chris Barnard gaan vir jou net so 'n klipharde hart gegee. Nie so nie. As Chris Barnard jou hartjie oorplant, is dit maar net so hard. Maar is God wat jou hart oorplant en vir jou hart gee wat sag is. Wat oop is vir die evangelie, wat sê, Here Jesus, spreek U, ek luister, ek is die diensknegt. Here, ek is nie maar 'n platkop. Wat verstaan ek van die grootheid? As U vir my sê, dis hoe ek dit moet doen, dan doen ek dit so. Esegiel 36 herhaal dit. Esegiel 11 vers 19, Esegiel 36 vers 26. Ek sê julle 'n nuwe hart gee, en 'n nuwe gees in julle binneste gee. Ek sê julle hart van klip uit julle vlees wegneem, en julle hart van vlees gee. En dit wys voorheen na wat toe? Waarvan praat Esegiel? Waarna toe wys dit? Jesus Christus wat sou kom. Jesus Christus, die groot persoon wat hartoortplantings doen in jou lewe. Jesus kom en hy gaan nou die verder vir hulle sê, want hulle het hom nou baie van sy disippels verlaat hom. En baie keer as mense jou verlaat en hulle loop weg van die evangelie af, is die eerste ding wat jy graag wil doen. Is die eerste ding wat jy na jou lewe kyk en sê vir jouself, hoe kon ek dit anders hanteer? As jy iemand soos ek is, dis bin ongeveer die eerste vraag wat ek vra. As iemand wegloop, iemand verlaat die kerk, dink ek eers by myself, hoe kon ek dit anders hanteer? Dis 'n belangrike vraag. Miskien het jy dit verkeerd hanteer. Maar weet jy wat? Jesus gaan nêrens en hy sê vir hulle, wow, stop die bus. Ek meen, hier loop 1000 ouens weg, of hoeveel hulle was. Stop dit, jy maak my kerk leeg. Asseblief kom net weer terug, julle verstaan nie iets lekker nie. Kom, ek gaan nog 'n 3 jaar verder met julle bietjie spandeer, en 'n bietjie beter raak. Hulle waai, die mense waai, omdat Jesus vir hulle sê, as die Vader nie in julle lewens werk nie, kan julle nie kom nie. Dan loop hulle weg, die disippels gaan weg, en Jesus kom nêrens en hy sê, wow, kom terug. Sien jy dit in die teks? Kyk vir my en jy sê vir my, kyk in die teks, staan nêrens in die teks. Het Jesus gesê, kom asseblief terug? Hallo? Julle my lekker verstaan nie? Okay, dis die eerste. Is dit iets wat herhaal word deur die Bybel, dat Jesus nie agter mense aanloop as hulle hom verlaat? Nog 'n voorbeeld. Die ryk man. Die ryk man stap weg en Jesus sê as hy van hom praat, is hoe 'n goeie ou dit was. Hoe 'n oulike man dit was. Hy het alles reg gedoen. En hy verlaat vir Jesus en Jesus roep hom nêrens terug en sê, "Woe, jy verreg nie alles te verkoop nie." Ek weet 'n joke man. Ek sê jy's tens. Asseblief, ons het jou dankoffer so nodig. Kom terug. Hy stap weg. Hy stap weg. Jesus kom nie terug nie. Dit wat Jesus daarna sê, is nadat hulle weggeloop het, is vers 67. Toe sê Jesus vir die 12, wil jy nie weggaan? Hierdie preek is 'n skandaliet so. Dis so 'n skande, dis so 'n aanstoot, almal waai. Hy kyk na sy 12. En julle? Enigiemand wat opwag? Hoekom kon Jesus dit sê? Ekskuus tog? Hy het hulle geroep, hy het hulle geken, maar hoekom kan hy vir hulle sê, hoor hierso vir julle nie ook gaan nie? Wat is Jesus se enigste begeerte? Dat my Vader verheerlik word. Wie wat mense, dis ons grootste probleem in ons lewens. Dis nie ons grootste begeerte.
My grootste begeerte is nie, ek wil hê die Here moet verheerlik word. Ek wil hê die Vader moet verheerlik word. As almal my dan verlaat, is dit big fyn, solank my Vader verheerlik word deur my lewe. Jy sien die kerk se deure agter is net so wyd oop om in te gaan as om uit te gaan. Hy's altyd wyd. Hy's wyd oop vir mense om die evangelie te kom hoor en hy's net so wyd oop as jy nie van die evangelie hou nie om uit te gaan. Want die evangelie van Jesus Christus kan nie aangepas word nie. Dit bly dieselfde. Dit bly dieselfde deur alle eeue en dit sal dieselfde bly tot in die dag wanneer hy gaan terugkom, wat die werklikheid gaan daar wees. Jesus ken hulle. In die vers voor dit het ons al gesien dat hy hulle geweet het van hulle af. Want Jesus sê in vers 64, net weet dit herhaal, maar daar is sommige van julle wat nie glo nie, want Jesus het van die begin af geweet wie hulle was wat nie geglo het nie. Onthou jy dat hy dit gesê het in Johannes 2? Hierdie hele gedeelte herhaal mekaar, mense. Dis 'n opvolg, Johannes. Daarom kan jy nie een deel uit Johannes uitvat nie. Johannes volg op. Johannes 2, aan die einde sê Jesus, hy het sy vertroue in niemand gesê sit nie, want hy het die harte van die mense geken. Hy het geweet hoe kom hulle na hom toe. Hy het geweet hoe kom stroom mense om hom te kom hoor. En hy weet hoekom die mense daar is, hy ken hulle. Hy ken hulle harte. En hy het ook van die begin af geweet wie hom sou verraai. Die Bybel sê vir ons 'n interessante ding oor hierdie Judas wat Jesus sou verraai. Wie het hom gekies? Daar's 12 ouens wat Jesus gaan kies om hom te volg. Jesus gaan en aktief gaan hy uit en hy kies een persoon wat hy voor die tyd weet, hierdie ou gaan my verraai. Of het Jesus gekies en gesê, wel ek hoop Judas gaan eers in hierdie tyd gaan hy verander. Kyk gou in hierdie gedeelte, Handelinge 1 vers 16. Handeling 1 vers 16. Petrus is besig om voor die klomp te praat. Hulle is in die bokamer, 120 van hulle. Net daarna word die uitstorting van die Heilige Gees. Hulle gaan nou iemand kies in die plek van Judas. En Petrus praat met hulle in vers 16. Broeders, hierdie skrifwoord moes vervul word. Moes. Okay, so is daar enige ander plan wat God gehad het rondom sy lewe vir Jesus Christus terwyl hy op aarde was? Was daar enige ander plan? Was daar 'n plan gewees dat die Jode op 'n stadium dalk hulle lewens gaan verander, dalk sag gaan word en vir Jesus as Messias aanvaar en die nuwe 1000-jarige vredesryk gaan gelei word? Was daar so 'n plan? Nee, daar was nie. Daar staan, broeders, hierdie skrif moes vervul word wat die Heilige Gees voorspel het deur die mond van Dawid aangaande Judas, wat die leier was van die wat Jesus gevange geneem het, want hy is saam met ons getal gereken en het die lot van hierdie bediening verkry. Dit beteken God het dit so besluit, dat Jesus vir Judas een van die persone sou kies, wat deel van die 12 sou gewees het. Okay, net dat jy nie weer verstaan, ek het hierdie al baie herhaal, maar net dat jy mooi verstaan. Judas kies uit sy eie uit teen God, teen Jesus. Hy word nie geforseer om dit te doen nie. Okay? Nergens word hy geforseer om dit te doen nie, maar omdat ons hart is en net God dit is wat dit kan verander, is elkeen van ons 'n tendens is wat sonder Christus se lewe wat ons kon verander. Wat is ons almal se harte? Kliphard en bestem om wat te doen? Christus te verraai. Maar daar sou een persoon gewees het wat dit sou doen en hy sou deel van die 12 gewees het, want dis hoe God dit bestem het. En as jy nie daarvan hou nie, ek is jammer, dit staan daar. En as jy nie van die God van die Bybel hou hoe hy dit stel nie,
Ek is jammer. Dis hoe dit staan. Vers 17. Want hy is saam met ons getal gereken en die lot van hierdie bediening verkry. Hy het dan ook 'n stuk grond gekoop met die loon van die ongeregtigheid en het vooroor geval en oopgebars en al sy ingewande het uitgestort. En dit het bekend geword aan al die inwoners van Jerusalem, sodat daardie stuk grond in hulle eie taal Al-Keldama genoem is. Dit is bloedgrond. Want daar is geskrywe in die boek van die Psalms, laat sy woning woes word en laat daar geen inwoner in wees nie. En laat 'n ander een sy opsienersambt neem. Is hierdie bevestig vanuit die Bybel uit dat dit is hoe dit gaan wees? Jy moet seker wees dat die res van die Bybel gaan ook so sekerlik waar word soos wat die Bybel voorspel het, dit wat Judas gaan doen. Wat belangrik is vir jou en vir my, is die manier hoe Jesus dit hanteer het. Dit is vir my amazing. Niemand anders het geweet dat Judas die verraaier is. Jy het dit geweet. Niemand anders. As Jesus vir hulle sê in die bokkamer, een van julle gaan my verraai, dan sê hulle nie almal, Judas, jou skelm, ons al lank gedink is jy. Jy dra ons die geld, man. Gesien hoe vat jy geld en druk dit agter in jou sak. Jy's 'n skelm nog al die tyd. En hulle het geweet is hy. Nee. Wie wat? Net Jesus Christus ken mense se harte. Ek en jy ken dit nie. En een van die grootste probleme wat ons kan hê, is om ander mense se foute te probeer uitsoek en te kyk, is hy regtig waar 'n kind van die Here of nie? Dis nie my en jou taak nie. Wie wat? God sal daaroor oordeel. En die ouens wat vals is, sal dan nie lig kom. Dit skryf Johannes, 1 Johannes, sê hy vir hulle, baie van julle het al reeds die kerk verlaat, en die wat die kerk verlaat het, is 'n teken dat hulle nooit saam met ons was nie. Maar my en jou taak is nie om te gaan en te sê, ja, ek dink nie Martie is regtig 'n kind van die Here nie. Ek het al lank opgehou. Hierdie geskynheiligheid om elke Sondag kerk toe te kom, ek is seker sy het iets agter aan my gaan. Jy sien, dit is nie my taak en jou taak. My en jou taak is om die evangelie van die Here uit te dra en te sê, Here Jesus, maak nie saak wat gebeur nie, U is in beheer. En weet jy wat? Het hy vir Judas gebruik om sy koninkryk te laat kom? Nee, amazing nie. Hierdie ou wat 'n skarminkel was, wat een van die 12 was wat hom sou verraai het, doen presies wat God bestem het sou plaasvind, en God word verheerlik daardeur. Maak geen fout nie. Daar is niemand in hierdie wêreld wat leef, wat nie deur hulle lewens God verheerlik. Hoekom? Want as hulle lewe soos wat die wêreld sê hulle moet lewe, en hulle het hulle harte op dit wat die wêreld is, wat doen hulle elke dag in hulle lewens? Hulle bevestig dit wat die woord van hulle sê. En so word wat verheerlik? Die woord. Daarom elke persoon in hierdie wêreld verheerlik God. Want sy woord word bevestig in mense se lewens. As mense die verkeerde lewe, as hulle besig is met verkeerde dinge, dan kom dit presies uit soos wat die Bybel sê dit sal uitkom. 'n Gemors. God se woord word bevestig. Daarom in die kerk van die Here Jesus, hou op om rond te kyk. Begin om binnekant te kyk. En te sê vir die Here Jesus, begin om vir my 'n sagte hart te gee. Here, ek het elke dag in my lewe 'n hartoorplanting nodig, want hierdie hart van my is hard. Here, U moet my sag maak. Dat ek elke keer as ek voor die woord van God staan, dat ek sal sê, Here, dis U woord. Ek gaan gehoorsaam wees daaraan. Maak nie saak wat U van my vra nie. Maak nie saak hoe mense my hanteer nie, of mense nie mooi is met my nie. U vra my, ek moet hulle lief hê. Ek moet vir hulle bid. Here, U weet hoe's my man, U weet hoe's my vrou, maar wat vra U vir my? Hê hulle lief. Here, verander my hart. Gee my 'n hart soos Jesus Christus. Want terwyl ons nog sondaars was, het hy vir ons gesterf. Hy sy lewe gegee vir jou en vir my, as kinders van hom. Dis die amazing.
Amen. Kom ons buig ons hoofde. O Here Jesus, dis nog steeds 'n struikelblok vir so baie. Hierdie gedagte dat U die een is wat moet lewendig maak. Here, dat ons elkeen harte het wat kliphard is, totdat U dit kom nuut oorplant in ons. Totdat U wedergeboorte bewerkstellig in ons lewens, waar die Heilige Gees in ons kom woon, en harte wat hard was, word sag, ontvanklik vir U woord. Here, my gebed is vir elkeen wat hier sit, dat U vir elkeen van ons vanmôre sal aankla. Hoe lyk ons harte? Is ons oop vir die evangelie? Luister ons na die evangelie? Of is daar allerhande redes hoekom ons sê, hoekom hierdie nie werk nie, en dit wat in die Bybel sit, werk nie regtig waar so nie, en ek dink nie dis heeltemal reg so nie. Here, en ons wat die potte is besig om met die potte bakke in 'n gesprek te gaan waar ons dink U is verkeerd en ons is reg. Die tyd waarin ons lewe is reg en U is eintlik verkeerd. Here, vanmôre hoor ons dat daai manier van lewe en van praat is 'n lewe wat 'n kenmerk is van 'n klipharde hart. Here, ek weet deur die Gees dat U vanmôre vir iemand aangespreek. En ek bid, Here, dat elkeen van ons sal U uitstap met die gebed en die begeerte, Here, werk met my. Here, verander my. Here, ek wil meer soos U lyk. Maak my na U beeld. Vorm my. En maak my net soos U wil. Op U slegs wag ek nederig en stil. Wat 'n wonderlike voorreg om 'n hemelse Vader te hê, so ongelooflik lief. En Here, dat ons nooit sal skaam wees vir U woord. Want ons weet ons lewe in 'n wêreld wat hierdie woord nie sal aanvaar nie. 'n Wêreld wat lag vir U woord. En Here, dat ons sal bereid wees om dit te preek, te verkondig aan ander wat in die wêreld is, familielede, selfs al weet ek daar's 'n sekere ding wat hulle nie van sal hou as ek dit vir hulle sal sê nie, dat dit juis dit sal wees waarmee ek met hulle sal praat. Want ek besef een ding, Here, U is die een wat die werk moet doen. Ek kan nie mense se lewens verander, maar U kan. Al wat U van my en elke persoon vra in hierdie erediens is, wees jy net getrou. Verkondig my woord. Amen.